anche delle panzette. Atta, Latasha, en die rest van die familie, en ook die vrienden wat hier is, namens hierdie gemeente, en ook die gemeenschap van Keredo, Tsitsikamma, wil ek vanoggend vir julle sê, ons gaan probeer om julle hartseer te dra, saam met julle te dra. Maar weet julle, ons is eintlik baie onhandig. Ons handjies is te lig. En daarom wil ek graag vra. Want ek kan julle nie troos nie. Ek wil graag vanoggend vra dat as daar troos nodig is, dat die Here julle sal troos. En daarom wil ek begin om te bid. En as julle wil, kan julle saam met my bid. Here, dis vir ons baie moeilik om op hierdie Saterdagoggend in hierdie kerkgebou te sit. Want ons is nie gewoon daaraan om op 'n Saterdag in die kerk te wees nie. Maar Here, nou is ons hier. En elke woord wat hier gesê gaan word, kan dalk klink asof ons met hulle wat hier voor my sit, of ons moet hulle spot. En dit wil ons regtig nie doen nie. Want Here, hulle is vir ons dierbaar. Ons kom 'n lang pad aan. Ook sout saam geëet. En ook baie lekker soet saam geëet. En Here, daarom vra ek. En ek glo dit is ook die gebed van hulle hart. Daarom bid ek, Here, kom skuif hier in langs Atta, langs Latasha en die ander familielede. En Here, kom tel vir hulle op u skoot. Want dit is waar hulle vanoggend wil wees. En dankie dat u hou daarvan om tussen mense te wees. Dankie dat u in die besonder vanoggend hou daarvan om styf teen Atta te sit, om styf teen Latasha te sit. En vir hulle, en al moet u dit dan nou vanoggend fluister in hulle ore. Ek gee om vir jou, want jy is vir my kosbaar. Here, kom doen dit vandag asseblief. En ons vra dit in u naam. Amen. Ons gaan nou 'n lied sing. Ek hoop dat julle almal 'n pamflet gekry het. Ons gaan nou 'n lied met mekaar saam sing. Niels gaan die woorde op die, ja, dit sal ook op die skerms verskyn. So, ja, kom ons staan. En kom ons sing hierdie lied. Julle hoef nie te staan nie. Verbeer ons
ons toch die vrede. Ons gaan nou luister na 'n huldeblyk deur Theresa de Pré en dit gaan vir ons oor die luidsprekers. Gaan daar iets op die skerms wees? Okay. Dit gaan vir ons oor die luidsprekers gespeel word, so u kan rustig terugsit en luister daarna. Buurman, hulle het gevra ek moet vir jou 'n huldeblyk skryf, maar dit voel dan so verkeerd. Ons harte en verstand wil nog nie glo en aanvaard dat jy vir altyd weg is nie. Om oor jou te skryf is maklik, want jy was een ongelooflike mens, maar om afskeid te neem van jou is nie so maklik nie. Ek sit hier en ek wonder of jy ooit besef het presies hoe geliefd jy was en hoeveel mense se lewens jy positief beïnvloed het. Jy het sonder uitsondering en sonder enige voorwaardes almal lief gehad. Jou onvoorwaardelike en onbaatsigtige liefde vir jou naaste is verseker vir een en elkeen van ons 'n voorbeeld van wat die begrip naaste liefde werklik beteken. Om vir mense te sê jy is lief vir hulle, was vir jou iets natuurliks om te doen. En elke keer as jy dit gesê het, kon ons voel dat jy dit werklik bedoel. By jou was daar geen uitsondering nie. Almal was welkom by julle huis en is altyd hartlik verwelkom. Atta en Tassie, wie ook al eerste om die draai gekom het, moes weet, jou eerste woorde gaan wees. Kry vir die mense iets om te drink. Jou liefde vir Atta en Natasha was eenvoudig, maar mooi. Hulle was die spul waarom jou lewe gedraai het. Jy het ons almal so graag vermaak met stories uit julle jong dae en al die kattekwaad wat julle aangevang het. Die passie, eerlikheid en lag waarmee jy dit met ons gedeel het, sal ons altyd bybly. So tyd gelede het jy vir Atta gesê, die dag as ek nie meer daar is nie, kan jy darm sê, ou Tokkie was 'n vrolike mens. Jy was verseker 'n vrolike mens, buurman, veral op 'n Saterdag, wanneer die boere musiek oor die radio blaar, dat jy dit wie weet waar kan hoor, en dan kom die oproep. Luister jy boere musiek? Ons sal aanhou luister, maar ongelukkig sal die oproep waarna ons uitsien en waarvoor ons wag, nie meer kom nie. Want soos Koosie sê,
RSG het sy grootste luisteraar vir die Here gestuur. Ons allemaal sal die wit bakkie brigade elke aand voor jou agterdeur baie mis. Dit was die teken dat die dag verby is en dat ons kan huis toe gaan. Tokkie, op 21 januari 22 het jou aardse lewe geëindig en huil ons harte oor die groot verlies. Maar ons beloof, van volgende jaar sal ons nie die 21ste januari herdenk as die dag waarop jy jou lewe hier op aarde verloor het nie. Ons sal die dag vier en herdenk as die eerste dag wat jou ewige lewe saam met jou hemelse Vader begin het. Daardie ewige lewe waarna ons allemaal uitsien. Ons groet dan vir eers jou groete, tot ons mekaar weer raakloop daarbo. Jy sal vir altyd in ons harte bly, en die mooie en die kostbare herinneringe sal ons koester en bewaar vir die tye wat die seer te seer en die verlange te groot raak. Jy was 'n mense mens, 'n ons mens en 'n almalse mens. Rus en vrede, ons vrolike mens. Ek vra nou vir Reino Koen om die bedankings te doen. Goeiemôre almal. Die familie wil graag 'n paar bedankings doen. Dit is altyd moeilik om elkeen by die naam te noem, so voorbaat, vra ons om verskoning indien ons enige iemand uitgelaat het. Ons wil net baie dankie sê vir Teresa Wasserman, wie maandag... Ons wil net dankie sê vir Teresa Wasserman, wie maandag aand gehelp het om Tokkie sy verbande te ruil en probeer om die bloeding op sy arm te verminder. Ons waardeer jou bystand en naversorging baie. Dinsdag die 18e het Atta vir Tokkie die dokter toegeneem, waar tydens dokter Lou hom Humansdorp Hospitaal toegeneem het. Ons bedank diegene vir hulle diens. Die 19e het hulle Tokkie oorgeplaas na Greenacres Hospitaal, en ons wil net vir die netkeer ambulance dienst, vir die dienste daarmee, wat om daarmeeheen vervoer het, dankie sê. Gedurende COVID is het baie moeilik vir die familie, omdat het hulle nie familielede toelaat vir besoek nie. Ons wil daarin net vir dokter Jansen en die personeel by Greenacres, wie so geduldig en volledig deur oproepe oor sy toestand verslag gelewer het. Ons is besoekers dankbaar dat hulle vir Atta en Latasha toegelaat het om vir Tokkie donderdag die 20ste januari te kon groet. Baie dankie vir Afbob vir hul flinke diens. Vanaf vrydag tot op hede, julle maak die proses ligter. Ons het tydens die afsterwe van Tokkie besef hoe geliefd hy was. Deur die ondersteuning en liefde vanaf sy kort siekbed tot met die heen gaan. Ons bedank Bendries, Bastian, wie onderskeidelik donderdag en vrydag vir Atta en Latasha vandag by Greenacres gekry het. Baie dankie aan die manne van Geelhoutboom, Bastian, Bendries, Fanny, Hercules, vir die voorbereiding van die graf en om die huis, om sy laaste plekje reg te kry. Hierdie liefdesdaad sal ons altyd bybly. Ons bedank ook vir die Gero dames, Toets, Teresa, Tannie Elsa, Suzette, Diana, Magdalene en Tanya, vir die heerlike geregte die week. Ons sal beslis julle skakel vir die resepte. Dan bedank ons ook vir die NG Kerk gemeente se vrouens, wie gehelp het met die reëlings en vir die kos vir die familie. Ons wil ook dankie sê vir oom Niels, dankie vir die klank, en die opstel in die kerk. So ook vir Petra, vir die skenk van die blomme. Ons wil ook baie dankie sê vir Dominee Kobus, vir die treffende boodskap wat ons gaan hoor, en vir die kostbare vriend deur die jare.
Dokkie het dokter Dominee beslis as 'n goeie vriend geag. Dankie ook vir dokter vir Dominee Jannes wie die ter aarde bestelling gaan doen na die tyd. Ons weet dat Dokkie dit so sou verkies. Baie dankie vir diegene wie so 'n konstante en daaglikse rol in Dokkie se lewe gespeel het. Dankie vir die vinnige groet en die geselsie by oom Lebakkie. Julle het sy dae korter en baie lekkerder gemaak. Dan bedank ons ook elkeen wat van naby en van ver gekom het om die diens by te woon en om die familie te ondersteun in hierdie moeilike tyd. Dankie vir elke boodskap, het sy dit deur Facebook, WhatsApp, per SMS of self met 'n oproep was. Ons waardeer dit opreg. Dankie ook aan diegene van die familie besoek het en die geselsies daagliks. Ons weet dat daar van julle is wat ook seer is, seer het oor Dokkie, sy heen gaan en dit help die herinneringe te deel. Laastens bedank ons vir Lisette, nou vir die van julle wat nie weet nie, dit is ou wange op die plaas, wat vir Dokkie so bygestaan het. Dankie vir jou hulp, geduld en die bystand oor die jare. Ons as familie waardeer jou en jou oupie, het jou ook baie waardeer en lief gehad. Baie, baie dankie. Ons gaan nou kyk na 'n foto sessie oor Dokkie en ja, en wie en wat hy was. And through my treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at
at home in this world anymore. I have a loving mother just over in Glory Land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in Glory Land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? I didn't know today would be our last, that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. Praying you just walk back through that door. So tell me, was I only dreaming? You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. 'Cause I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Atta, Natasha, mag ek so ietsie persoonlik met julle deel? Net nadat ek in Karedo aangekom het,
So 11 jaar, 12, 13 jaar gelede, toe nog saam met Frans de Pree, toe het ek vir julle ontmoet. En ek sal nooit vergeet nie, Tokkie sit daar by die braaiplek, by die stoel langs die braaiplek, en nou praat ons oor dikkies en duikies en allerlei soort van goeders. En op een gegeven oomblik, toe sê Tokkie vir my, Dominee, doen vir ons een gebedjie. En dit het hy elke keer gedoen. Weet julle, ek het, soos wat ons allemaal het, as ek bid voor ete, dan het ons mos allemaal, ek wil dit amper noem, een rympie. En iets wat ek baie lief is om te sê, want ek hou baie graag hande vast as ons eet. En iets wat ek baie lief is om te sê, wat vir my baie beteken is, ons mag mekaar sy hande vashou, want die Heere hou elke dag ons hand vast. En weet jy waar het ek dit die eerste keer gesê? Toe ek, Atta, Natasha en Tokkie, toe ons rondom die tafel gesit het en ons het geëet daar in die braaikamer. En van die dag af sê ek dit, want dit het vir my soveel betekenis. Dankie daarvoor. Dankie vir die geleentheid. Toe Natasha die finale jaar katkesant is, soos wat ons het daai tyd genoem het, was ons vir 'n kamp op Eerste Rivier. En toe Tokkie vir haar aflaai, toe sê hy vir my, kyk mooi na my dogter. Ek probeer nog 'n grapie maak en ek sê, man, ons gaan ons nou nie vir 'n jaar of wat weg nie, dis net vir die naweek. Die volgende oggend, toe bel Tokkie, en hy het met Deline gepraat, en toe huil hy, want hy verlang vir sy dogter. Toe huil hy, hy verlang vir sy dogter. Atta, onthou jy, die blou plastiek mandjie, net voor ek getrou het, het Atta en Tokkie en Natasha, vir my en Deline, so'n blou plastiek mandjie gegee, met 'n klomp goedjies daarin. En onder andere, en ek het dit saamgebring, onder andere was daar 'n kaartjie wat sê, die Heere hou julle in sy hand. En nou? Nou is daai stoel daar langs die braaiplek. Hy is nou leeg. Goeie vriend van my, jou man Atta, jou pa, Natasha. Daarom is het vir my een groot voorreg. Het is my groot voorreg om vandag iets uit die Bybel uit met julle te deel. Want ek is te lig in die broek. Die woorde wat ek sê, is maar baie, baie lig in die broek. En daarom het ek 'n behoefte om met julle te deel wat in die boek van die lewe staan. Want julle sit hier met verdriet. Natuurlik is dit reg. Natuurlik is dit reg om te huil. Want iemand wat vir julle verskriklik kosbaar is en was, is nou weg. Jacques Brel skryf 'n liedjie, Nimmekiete Pa. En dit beteken, as ek dit vry kan vertaal, beteken, moenie weggaan nie. Ek wil jou by my hê. Ek hou nie daarvan, dat my mense weggaan nie. Maar weet jy, ek het 'n treffende ding gelees. 'N vrou sê vir haar vriendin, nadat haar man oorlede is, toe sê sy vir haar vriendin, ek is jammer, jy het jou man verloor. Toe antwoord die vriendin, wanneer jy weet waar iemand is, het jy dit nie verloor nie.
En nou moet ek iets sê oor hierdie onderwerp waarvan ek absoluut niks weet nie. As julle vir my vandag sou gevra het, ek moet praat oor maagpyn, of ek moet dalk praat oor 'n kopseer, dan kan ek daaroor praat. Want ek weet wat 'n kop, 'n hoofpyn is, en ek weet wat 'n maagpyn is. Maar ek weet nie wat die dood is nie. Ek was nog nie daar nie. So eintlik moet ek hier staan met my mond vol tande. Want elke woord wat ek sê is een te veel. En elke woord wat ek nie sê nie, is een te min. Ek het dit al vertel, maar ek wil dit graag vir julle ook vertel. My ouma het van daai ou Delftborde gehad. Julle weet daai met die Hollandse skoentjies, daai Hollandse, wat noem mense dit nou weer? Klompe, dis die woord. Hy met die klompe en dan die windmeeltjies wat so waai, julle ken dit, ne? Daai Delftborde. My ouma het so 'n bord gehad. En ons het dit genoem die pannekoekbord. En in die wintertyd, ouma kon pannekoek bak. Dan het ouma pannekoek gebak. En jy sal nie 'n stukkie pannekoek eet voor sy nie klaar is nie, want dan kry jy groot moeilikheid. En dan het ouma die pannekoek gebak en sy het dit so opgestapel en dis as daai pannekoek, as hy klaar is, dan het sy gesê, nou kan jy maar wegval. En dan het ons weggeval, dat ons later lyk soos 'n pannekoek. En as jy by die laaste pannekoek gekom het, en jy die laaste ene gevat, dan staan daar onder in die bord, Oppela, al wat oorbly is die smaak. Julle pannekoekbord het leeg geword, is Oppela. En daarom, waar julle hier voor my sit, met soveel verdriet, met soveel hartseer, met die vraag, hoe gaan ek nou verder? Hoe julle drietjies was amper, as ek dit so kan uitdruk, soos twee visse en een chips. Jy eet nie vis sonder chips nie. En jylle was so, as jy gekyk het na hierdie foto's, jylle sal met my saamstem. Hierdie drie mense was so gewees. En nou is dit net jylle twee. En hoe gaan jylle nou voort? Ek wil graag vir jylle lees uit die psalms uit. En om eerlik te wees, ek het nog nooit uit hierdie psalm uit gepreek nie. En dis 'n oorbekende psalm. As ek nou gaan begin lees, sal julle almal weet wat die psalm is. Maar ek hou van die psalms. Hierdie 150 psalms of 150 liedere of gedigte as jy wil. Dit is wat ek noem, dit is die boek van die lewe. Want in hierdie psalms, in hierdie gedigte, hoor jy van die vreugde van die lewe. Die lewe is een groot piknik. Dis lekker om te lewe. En daar is soveel om dankbaar te wees vir hierdie lekker dinge. Maar in daai selfde bundel van 150 psalms, hoor jy van die skerp kante van die lewe. Die seer kante van die lewe. Die hartseer van die lewe. Daai goed wat in 'n mens se lewe gebeur, wat jou skouers wil laat knak, al het jy hoe breë skouers. En tussen in hierdie selfde boek, kry jy hierdie vreugdes, maar tegelijkertijd ook hierdie intense hartseer. En weet julle, dis hoekom ek dit noem die boek van die lewe, want dit vertel vir ons iets van die egtheid van die lewe.
Dit is nie net piknik nie. Dit is nie net om te sê, wow nie. Daar kom ook oomblikke wat jy voel dat jy opgevrommel is soos 'n bruin kadoesak. En dis waar jy nou is. En daarom wil ek vir julle lees uit 'n psalm uit. Psalm van Dawid. Die opskrif van die psalm is Die Here is my herder. Nou ek het die idee, al is daar mense, ek sal dit nou nie probeer vandag vra nie, maar laat jy hoef nie jou hand op te steek nie. Maar ek dink nie daar is enige iemand in hierdie kerkgebou wat nog nie gehoor het van Psalm 23, Die Here is my herder nie. Weet julle interessant, dat die grafskrif wat die meeste in Suid-Afrika op grafstene gegraveer is, is Die Here is my herder. By verre is dit die meeste. Miskien kan julle gaan kyk hier in Karedo se begraafplaas of in ander begraafplaase. Dis 'n baie bekende psalm. Digters, letterkundiges, skilders, musici gebruik hierdie temas van Psalm 23 in hulle werke. En daarom is dit vir my baie vreemd. Ek het gesê dit is op grafskrifte, is dit gegraveer. Maar dan vraag ek myself baie keer die vraag af. Hoekom is dit so moeilik om dit op my hart te graveer? Hoekom staan dit so onduidelik, so vaag, op my hart gegraveer? Dit help nie, dit staan op my grafskrif nie, as dit nie ook in my lewe staan nie. Ek gaan vir julle Psalm 23 lees. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, klowe, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met heerlikheid, hartlikheid. U goedheid en U liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Dis 'n geweldige psalm hierdie broer en suster. Natasha en Atta. 'N mens sou natuurlik kon dink dat ja, Dawid het op 'n keer het hy daar in die veld gesit en hy het dalk gehoor hoe die voeltjies chirp en ag hoe pragtig dit is, en nou gaan hy amper op 'n soort van 'n verbeeldingsvlug en hy vertel van al hierdie mooi goeters. Och, die lewe is een idilliese lewe. Want dit klink so, né? Dit klink so as jy hierdie psalm lees. Maar weet jy wat? Hierdie psalm word vooraf gegaan deur Psalm 22. Dawid het hom nogal sy wiskunde geken. 23 volg op 22. En in Psalm 22, hy sit in 'n grot. Hy is angstig. Hy is bang. Hy weet nie wat net nou gaan gebeur nie. 'N Mens kan amper sê, hy is radeloos.
en hy sit met hierdie geweldige vraag, 'n vraag wat Jesus ook later aan die kruis gevra het. My God, hoekom het jy my losgelaat? Hoekom het jy my losgelaat? Hoekom het jy my verlaat? Dit vra hy in Psalm 22. En dan net daarna, dan gaan hy en hy skryf Psalm 23. So iets moes gebeur het tussen hierdie Psalm 22 en Psalm 23. David sit in 'n grot en in 'n donker grot, want het was al skemer gewees. Hy kan nie sien nie, want hoe sien jy nou in die donker? En selfs dit wat hy kan sien is vaag, dis nie omlyn nie, dis nie goed afgeets nie, dis deinserig. En dis mos wat verdriet aan 'n mens doen. Hy maak van jou dat die lewe vir jou deinserig word. En nou sit hy in hierdie grot, en sy lewe voel soos 'n grot lewe. Sy lewe is goor. En dan vra hy in 22, my God, waarom het jy my gelos? Hoekom laat jy my nou op my eentjie? Nou weet jy, interessant, soos ek nou net gesê het, net daarna, in dieselfde grot, skryf hy Psalm 23. So daar het iets gebeur daar. Dis nog altyd hierdie bedompigheid, dis nog altyd hierdie, as ek dit so kan uitdruk, radeloosheid. Maar dan begin hy Psalm 23 en hy sê, die Here is my herder. Wat 'n geweldige uitspraak is dit nie. En vir baie mense beskou Psalm 23, nee, kom ek val my net gou in die rede, dan sal julle hoor hoekom ek dit nou gaan noem wat ek nou hier gaan sê. Ek was destyds na skool, was ek vir my militêre opleiding in die vloot gewees. En ek was op 'n skip gewees. En nadat ons 3 maande op die see was, 'n lang tyd op die see, hoor. Nadat ons 3 maande op die see was en ons kom terug daar in Simonstad en ons wil nou allemaal, nou wil jy na jou girlfriend toe gaan en jy wil na jou male toe gaan, nou lê die skip daar in Simonstad. Ons kan eers die, ons het die Vrydag daar aangekom, ons kan eers die Woensdag kan ons nou aan wal gaan. En toe gebeur daar iets verskrikliks. Daar breek 'n elektriese brand uit op die skip. En die van julle wat iets weet van skepe, is 'n elektriese brand op 'n skip is 'n geweldige ding. Is 'n verskriklike gevaarlike ding, want hy hardloop net so. En wat waarna toe gaan jy as jy op die skip, op die see is? Nie in die water spring nie. Maar wat ek wel sal onthou, is dat die persoon wat bo my geslaap het, was 'n Engelse vriend van my. Toe die brand so op sy ergste is, toe hoor ek net, hy sê, "The Lord is my shepherd, the Lord is my shepherd, the Lord is my shepherd." So amper soos 'n resitasie, hè? The Lord is my shepherd. Dis nie wat Psalm 23, dis nie wat David hierso sê nie. Dis nie maar net 'n resitasie wat hy opsê nie. Hy is dood ernstig. In hierdie situasie van bedompigheid, van ek weet nie herwaarts of derwaarts, het julle opgelet. In Psalm 22 vra hy nog die vraag, my God, waarom, hoekom? Atta, Latasha, ek is doodseker daarvan. Daai vraag het al by julle omgekom. Hoekom? Hoekom moes papa nou gaan? Wat is die rede? David soek nie 'n rede nie. Hy vra nie hoekom of waarom nie, want ek dink David snap. Op daai vraag kan ek nie vir jou 'n antwoord gee nie, niemand kan vir jou 'n antwoord gee nie. Hoekom? Wat vra David? David vra, en dit is die oorgang van Psalm 22 na Psalm 23. David het besef dat ek
kry nie 'n antwoord op die hoekom vraag nie, maar ek kan wel 'n antwoord kry op die hoe nou verder. En dis waar julle vandag is. Hoe gaan julle nou verder, nou dat my goeie vriend, jou man, jou liewe papa, nie meer daar is om te sê, ons gaan so of ons gaan so nie. Hoe gaan ons verder? En dan kom Dawid, en dan sê hierin lê die antwoord. Die Here is jou herder. Opvallend, hy sê nie net, hun Here is die herder nie. Hy gebruik 'n baie spesifieke woord, 'n bepaalde lidwoord, die Here. Nie maar sommer enige Here nie, die Here. En dan gaan hy voort en dan sê, die Here is my herder. Hy praat nie soos wat ek baie keer praat, as ek mos nou nie oortuig is van my saak nie, dan sê ek, die mense sê, ken julle daai uitdrukking? As jy nie vreeslik oortuig is van jou standpunt nie, of van jou oortuiging nie, dan sê jy mos, die mense sê, of hulle sê. Hy sê nie, die mense sê, of hulle sê nie, hy sê, die Here is my herder, persoonlike Here waarvan hy hier praat. En weet julle, dit is vir my so mooi. T.T. Kloete, baie bekende digter, het hierdie Psalm 23 het hy geomdig. En weet julle hoe begin hy hierdie Psalm? Hy sê: "My Heer, my herder." As jy gaan lees in Psalm 23, dan kom die woord my herhaalde kere kom dit voor. Hy laat my in groen weivelde. Hy bring my by waters. Hy gee my nuwe krag. Dis my. Dis myne. Ek is daarvan doodseker. Hierdie herder, hierdie Here is my herder. Aangrypend, hè? Aangrypend. Onthou, dis nou nog altyd op die vraag, hoe moet ek verder? Hy vra nie hierso nou maar, jong, ek wonder of dit nou ook ander mense se herders is, en of, dalk is dit nog niemand se herder, hy vra nie sulke vrae nie. Hy sê, dis my herder, myne. En dan gaan hy aan, en dan sê, dis my herder. Weet julle, ek het een baie, baie interessante ervaring gehad. Ek was, vroeger die jaar, was ek in Graaf Renet se area, en Rupert, dis nou Johan Rupert, het daar een bewaringsplaas, een eco-vriendelike plaas, en op die plaas het hulle omtrent so 2000 skape, en hulle het die skape ingedeel in troppe, en elke trop het 'n herder. Dis mos een beroep wat ons nie meer ken nie, ne? Daar is mos nie meer herders nie. Wanneer laas het jy een herder gesien? In elk geval, elke trop skape het 'n herder. En weet julle, ek stop toe daar, en ek sien hier kom die herder aan. En weet julle, hy loop voor die skape. Hy is nie agterna met 'n sweep, wat nou hier slaan en dan daar slaan en die skape by mekaar nie. Hy loop voor die skape uit en die skape loop al agter hom aan. En die herder kom na my toe en ek en hy begin gesels. En weet julle, die treffende vir my was, terwyl hy met my praat, is dwaal die een nie daai kant toe en die ander een daai kant toe. Julle weet mos hoe kan skape maak, né? Hulle dwaal nie weg nie. Hulle oë is net op daai herder. Dis wat hier gebeur. Dis wat 'n herder is in Psalm 23. En dit is wat Dawid sê. Want Dawid was self ook 'n herder gewees. Hierdie Here is nie 'n Here wat agter sy skape loop met 'n sweep en wil slaan net daar waar enetjie mistrap nie.
Weet julle wat het hierdie herder in sy hand? Hy het 'n staf in sy hand. En 'n staf was nie 'n ding om jou seer te maak nie. 'N staf was, as jy 'n bietjie afdwaal, dan trek hy met die staf vir jou nader. As jy gestruikel het, jou been dalk seer gemaak het, dan tel hy vir jou met die staf op. Staf was nie om vir jou te slaan nie. Staf was om vir jou by mekaar te maak, om vir jou naby aan die herder te bring, want die herder wil graag by sy skape wees. En weet julle, wat is die kern van Psalm 23? Die kern, hy sê, ek sal nie bang wees nie, en dan kom ons by hierdie kern, want u is by my. En dis wat ek vandag vir julle wil sê. Dis nie net julle been wat gebreek is by wyse van spreke nie. Julle harte is gebreek. En daarom kom Psalm 23, want Psalm 23 is nie maar net 'n troos nie. Weet jy, Psalm 23 is 'n psalm wat vir jou uitnooi. Dis 'n uitnooi, dis 'n innooi psalm. As jy hierdie psalm lees, dan kry jy die gevoel van iemand is besig om vir my te wag hierso. Iemand wil hê, kom klim in hierdie psalm in en maak hierdie psalm jou eie. Ek is doodseker daarvan, Latasha, ek het jou mooi dop gehou. Vandag bedoel ek, ander kere ook ja. Toe julle net nou, ek weet nie wat is die musiekstukse naam nie, maar die laaste liedjie wat gespeel het, of een van die liedjies wat gespeel het, het ek jou mooi dop gehou. En ek kon sien dat die liedjie het jou so ingetrek, dat jy deel geword van die liedjie. Dis soos hierdie psalm ook. Goeie musiek het ons die geneigtheid om jou deel te maak van die musiek. Dis nie net die ritme nie. Ook die lirieke word op die ou einde jou lirieke. Die woorde word jou woorde. En daarom wil ek graag vandag vir julle sê, maak hierdie woorde van Psalm 23, maak dit julle woorde. Die Heere is my herder, nie om my seer te maak nie, nie om gedurig te kyk waar trap ek verkeerd nie, maar om gedurig op die uitkyk te wees, waar kan ek jou nader trek, want ek wil graag jou by my hê, want ek wil graag by jou wees. Ek weet nie waar is jy nie, ek weet nie of jy dalk ook in 'n grot sit vandag, ek weet nie waar is jy nie, maar daarom gee ek ook dit vir jou. Die Heere wil by jou wees, en sy grootste droom is, sy grootste begeerte is, wees ook by my. Sit jou hand, en dit is vir my treffend, en dis hoekom jy nou kan sien, hoekom ek net nou gepraat het van, ons het hande gevat daar aan die tafel in die braaikamer. U is met my, in u hande is ek veilig. Opvallend, hoe baie keer die woord hande in hierdie 150 gedigte of liedere na vore kom. En baie keer is dit 'n spesifieke verwysing na die regterhand. Waarom regterhand? In die destydse Joodse soldate het gewoonlik 'n skild in hulle regterhand gedra. En die kuns, en dan hulle spies of 'n swaard in hulle linkerhand. Die kuns om jou vyand te oorrompel, het nie gelê in hoe goed jy met 'n spies of met 'n swaard kan werk nie, maar hoe jy die swaard van die vyand kon afweer. En daarom was 'n skild 'n verskriklike belangrike stuk wapentuig, heel waarskynlik belangriker as die swaard of die spies. Want as jou skild uit jou hand uit geslaan word, dan staan jy kaal.
dan is jy ontbloot. Dan kan jy nie meer die swaard of die spies van die vijand afweer nie. En nou kom God. En hy kom sê, ek is jou skuld. Want julle staan bloot. Julle staan kaal. Want rou en verdriet maak nie van jou 'n beter mens of 'n slegter mens nie. Rou en verdriet ontbloot jou. Dit maak dat jy kaal staan. En julle staan nou kaal, sonder 'n skuld. Maar die Here kom en hy sê, ek sal vir julle 'n skuld wees. Ek het toe ek begin vandag om vir julle iets te sê, het ek gelees die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Is dit waar? Julle kort vir tokkie. Ha? Julle kort vir tokkie. Julle het baie ander goeders, maar julle kort vir tokkie. En daarom, ek wil vir julle 'n gedig lees. Daarmee gaan ek afsluit. Dit is 'n gedig wat geskryf is deur iemand met naam van Bram Oberholzer. Ek het dit 'n bietjie aangepas. Iewers is dit alles verby. En staan jy wat agterbly, verlang, versla, verstom, verpletter, verblind. Want sien jy my dan nie dwaal deur die melkweg nie? En voel jy nie hoe waai my asem in die winde nie? Hoor jy nie my fluisterstem oor veld en vlei land nie? Jy bly soek tussen klip en steen en jy mis my in geelhoutboom, in die Titicama, in Keredo. Ek pluk vir jou, vir julle, 'n mooi gesig blommetjie en ek gee dit vir julle en ek sê vir jou, vat dit. Dis Jona. Dit kom uit die goeie herder wat in die veld loop en vandag 'n blommetjie pluk en dit vir julle gee en vir julle, vir julle, vir julle, vir julle. Amen. Here, dankie dat u nie bang is vir mense nie. Dat u nie laat afskrik deur mense se gedoen en se gedaan nie. Maar Here, dat u juis graag by u mense wil wees. Dis u plek. Dis die plek waar u gelukkig is. Here, ons bid vandag dat u by Atta en by Latasha en hulle familie en hulle vriende wat hierdie gemis so intens ervaar, dat u by hulle sal wees. Here, en dat u ook op u eie manier inhoud sal gee aan daarin naby wees. Want ons kan baie raaiskote waag, om te sê, nou maar wat beteken dit, om te sê die Here is by jou? Here, sê u vir hulle, wys u vir hulle, wat beteken dit, as u sê, ek is by jou. Amen.
Ons gaan nou 'n slotlied sing. Dis liedere wat die familie opgegee het. So Latasha Atta, dit is liedere wat vir julle baie beteken, né? Liedere wat vir julle baie beteken. Kom ons, ek dink ons kan staan, dan sing ons daai laaste lied, ek sien 'n nuwe hemel kom. Kom ons staan en dan sing ons dit. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al wat skeef verdwyn, God self kom by ons bly. Nuwe stad, Jerusalem, daar uit die hemel neer. Die Here gaan voor julle uitstap. En hy gaan baie duidelike spore vir julle trap. Trap in hy spore, dis die moeite werd. Dit gee weer 'n nuwe sin, weer 'n nuwe betekenis aan julle lewe. En die Here gaan julle by die hand vat, soos wat ons hande gevat het. Die Here gaan julle by die hand vat. En hy gaan sê, ek is by julle. Ek pas vir julle mooi op. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die sagte hand van die Gees van die Here sal by julle wees, by julle, by julle, by julle en by julle. Amen. Ja, amen. Would you speak?